kom saam en beleef 'n nuwe diepte in die woord en nuwe lewe in jou gees. Hierdie toer ons deur Israel van Eilat in die suide tot dan in die noorde, van die Dooie See in Galilea tot in die Middellandse See, voordat ons 4 dae in Jerusalem deurbring. Kom saam en beleef 'n nuwe diepte in die woord en nuwe lewe. Volg saam met my die voetspore van Jesus in Israel. Elke toer is vir my 'n geestelike ervaring. Is dit dalk jou beurt om ons hemelse Vader te beleef in Israel op 'n manier wat jou gees waarlik van hom vervul word? Kom gerus saam.